En Dr. Eugene Kemp, ons geskenk, hy sê vir ons wat hy onthou van ek en my fiets. Vir allemaal wat nog onthou die tyd, toe ons met die fiets gery, toe jou fiets eindelijk jou beste vriend was. Daarna Snyman skryf in sy boek, Anderkant die skrip, oor die rol van fietse, en vooral sy en dan nou my eie tydgenote, en hoe hammers en rally fietse eindelijk so deel van ons lewens was. En dit het my sommer net weer laat terugdink, wonderlike onthou momente met my en my fiets, hoe een mens laat nacht van vriende teruggekom het en jy net vooral in die winter daai koue lig beleef het en hoe jy huis toe gejaag het en vooral as jy afdraandes gekry het, baie baie lekker, net onthou momente en herinneringe. Maar my ook so laat dink aan die rol van 'n fiets en hoe belangrik die ketting is. Ek onthou baie keer het die ketting afgekom. Hoe jy dan maar gehoop het vir 'n styl aftrande waar jy kon, soos ons gepraat het van, kon afvrie tot jy weer ergens kan stop en moet stop om dan te kyk of jy die ketting kon aankry of opkry, seker dalk 'n beter beskrywing. En my laat dink aan hoe my lewensfiets of die ketting, my lewensketting ook soms maar net versleete raak en gereeld afkom en miskien is God ons lewensketting, die spul waarom alles draai, en al moet ek ook verantwoordelikheid neem en trap en actief betrokke raak, is ek sonder daai ketting niks. En dis my so metafoor ook net vir ons verhouding, ons geloofsverhouding met God, en dat ons so baie op ons eie probeer die ketting wees, en in ons gebrokenheid is hierdie ketting en word hierdie ketting verslete. Maar ook onthou ek die papwiele, wanneer die ou deur 'n doring gery het, of 'n spyker, of wat ook al, en daardie doring jou tot stilstand gebring het. My laat besef dat het soms juist die dorings in ons pad is, wat ook veroorsaak dat ons geforseer word om tot stilstand te kom. Maar dat ons soms ook daardie stadige lek, slow punchers, soos ons het genoem het, kan kry waar daar ons, daar mense, negatieve dinge, gedagtes, hierdie wind uit ons bandseile neem, en hoe ons baie mooi moet kyk, wat is hierdie dorings wel op ons pad, en dit te vermy. Maar ek onthou ook hoe een mens, as jy een papwiel gekry het, om onder water gedompel het, om te kyk, maar waar kom hierdie borrelkies op, waar is die lekkasie? En dit het my laat dink, dat die woord van God vir ons, eintlik hierdie water is, wat wanneer ons ons lewenspand onderdompel, dit vir ons kan wys waar is daar lekkasies, waar is daar plekke wat ons moet regmaak, waar ons moet herstel, sodat ons nie stadig maar seker al ons lewenslig verloor nie. Maar, en ek gaan dit noem soos ons het genoem het ook, ons het gepraat van jy patch jou band, nee, met daai patches. Maar God is een wat nie net ons lewenspand patch nie. Hy gee ons sommer 'n nuwe band, en dan sommer ook 'n spaar daarby. En dit is my 'n kosbare gedagte as ek dink aan my fiets, dat God is die een wat voortdurend vir ons voorsien in elke behoefte, en wanneer my band oud word, is hy die een wat nuwe krag, nuwe lewe gee. Jy kan hierdie gedeelte weer gaan lees op my Facebook bladsy, Eugene Kemp en Akie Shrink. Kan vir my skryf eugenekemp@me.com.